Een wonderlijke goeie middag. Ja, dit is weer zulke tijd om in die woord van die Heere te wees. En ik hoop van harte dat waar je jezelf nou bevindt, gaan die woord jou bless. Of je bij die werk is, of bij die huis is, of later naar die boodskap luister, mag dit werkelijk jou hart vind. En mag dit voor jou een seën wees. Ik lees dan vanmiddag voor jou in Numeri hoofstuk 20. Die achtergrond is, die volk is in opstand, hulle soek water. En God sê vir Moses en Aaron, staan bij die rots en praat bij die rots. En ons lees daar vanaf vers 8. Neem die staf en laat die vergadering bij elkaar komen. Jij en jou broer Aaron. En spreek julle tot die rots voor hulle oe. Dan zal hij zijn water gee. En wat doen Moses? Moses gaan haal die staf soos God die opdracht gee. Maar in plaas daarvan dat hij met die rots praat, neem hy die staf en hij slaan die rots twee keer. Daar het wel water uitgekom, want God is een genadige God en een vader wat voorzien. Maar dit het Moses en Aaron een duur prijs gekost. Hulle het die beloofde land gemis. Hulle het nie die voorreg gehad om die volk in die beloofde land in te vat nie. Want in plaas daarvan om die rots te praat soos wat God opdracht gegee het, het hulle God nie heeltemal genoeg vertrou nie, en het gemaakt soos wat het voorheen gewerk het in Exodus 17, toe hulle ook by Horeb was, die berg Horeb, het God vir Moses opdracht gegee om die rots daar te slaan, en dit het water gegee. En omdat Moses nou nie God heeltemal 100% vertrou het, en die opdracht wat God gegee het vertrou het nie, en ongelovig was, het dit sy belofte gekos. As ek die Heere vertrouw, dan vertrouw ik om voluit, en ik volg om voluit, en ek doen precies soos wat hy sê. Nou, ek wil nie hier die gedeelte direct aan Jesus Christus die rots koppel, en sê dit is een heenwijse na hom nie, maar wat ik wel wil sê is, dat ek en jy het nou die voorreg om strome van levende water in ons binnenste te hebben. Want Jesus die rots, ja, Jesus die rots, was voor ons geslaan geweest. Juist daar waar Moses volgens Deuteronomium 5 die wet ontvang het, daar is die rots geslaan. Jesus het die straf van die wet gedra. Die straf wat die wet naar ons toe gebring het, het hy gedra en hij was geslaan geweest, zodat die strome van levende water tot ons beskikking kan kom. Nou het ons verhouding met hom. Ja, nou praat ons met hom. Ons spreek tot hom. Ons het intieme verhouding met hom. Ons praat in sy naam. Ons bid in sy naam. En voorsiening, bonatuurlijke voorsiening kom naar ons toe. En strome van levende water kom naar ons toe. Op grond van die feit dat ons verhouding met Jesus Christus het en met hom kan praat. Ek wil jou uitnooi, praat met jou rots, praat met Jesus Christus. Hy het vir jou die straf gedra, hy was geslaan, gemartel gewees, dat jy strome van levende water kan hê. Moet nie jou beloftes mis, wat in hom ja en amen is, omdat jy nie met hom praat nie. Kom ons praat met hom. Vader, dank je dat u Jesus Christus gestuur het, en dat even Petrus gesê het, hy is die rots, Jesus, die openbaring wie Jesus is, is die rots waarop u die gemeente bouw. En dankie dat Jesus Christus vir ons strome van levende water, hier die rots Christus Jesus, bring vir ons strome van levende water, want hy die straf gedra, hy was geslaan, gemartel vir ons, dat ons voorsiening kan hê van lewe, en dat ons in alle opzichte dier u voorsiening kan beleef, en ons eer u daarvoor in Jesus Christus wonderlijke naam. Amen. Jy moet een lieflike dag verder hê, en mag die Heere jou rijkelijk seën in alles wat jy vir hom doen. En ek groet jou in Jesus wonderlijke naam. Tot ziens.